Die volk juig oor Oudtshoorns met hulle bekostigbare motor- en huisinhoudversekering. Skakel hulle by 08 660 000. Oudtshoorns waar jy altyd iets uitkry. Nou, wys ou gryse, die mense is baie hartseer oor Chris Barnard. Die afsterwe van 'n groot man. Hy was seker die beroemdste Suid-Afrikaner ooit. Stadig oor die klippertjies wat van mannetjies roep. Ek haat rugby. Wat van Nelson Mandela? Hoeveel jaar gelede het hy die eerste hardopwaskansie oorgeplant? Nie Mandela nie, Chris Barnard. 1967. Dis 34 jaar gelede. Ja, dis reg. Chris Barnard het mos gesê, die hart is net 'n pomp, niks meer nie. O, oh, julle het seker baie grappies gehad. Ja, ek het persoonlik self gehoor dat oom Draadloos een oggend 'n plaat van Guy Korsten gespeel het. My pot verlang na die boland. O, oh, maar as jy die wat vat, is daar baie snaakser harte. Wat moet jy vat? Wat? Wat is wat? Woordeboek van die Afrikaanse taal. Oh, jy hoef nie jou satellietstemmetjie vir my te lig nie. Hef 'n hart. Dit word nou hef 'n pompie. Ah, hoe moet ek nou voel? Oei, foei. Hy het maar 'n klein pompie. Jy mag nie sommer al sommer so sê. Maar sê my dan. Jy dra jou hart op jou jy dra jou pomp op jou mou. Ja, maar jy weet, jy moet jou naaste lief hê met jou hele hart, jy moet jou naaste lief hê met jou hele pomp. Nee. As jy nou so na die satelliete toe gaan, werk jy baie hard. Verskriklik, en niemand verneem ooit hoe dit gaan met my. My hart, my pomp bloei vir jou. Maar nou het ek die saak ter harte, ek het die saak ter pompe geneem. Hulle sê Chris Barnard het 'n groot pomp, 'n hart gehad. Ja, 'n groot hart, daar was plek vir baie. Wat was die storie met hom en Gina Lollobrigida? Hulle sê sy het so omgedraai in die bed en toe juig sy, "Wow, Christmas!" En toe sê professor Barnard, "Just call me Chris." Toe wou hy haar iets vra om te doen, maar toe sak sy hart, sy pomp in sy skoene. Wat was nog nuus die week? O, oh, daar was die rasseberaad in Durban waar Amerika en Israel toe uitstap. En die ander konferensiegangers sing toe vir hulle, Baba Black Sheep. President Mbeki trap toe die Jode en die wit mense uit, want hy is nie 'n rassist nie. En die groot swart en wit walvisse van Hermanus is so gatvol van rassisme dat hulle kan kalf. Wat was daai ou se naam nou weer? Daniken, Deneken? Nee man, hy het geskryf, ons stam af van die ruimtewesels. Hy het geskryf, die walvis kon nou al 'n duikboot gewees het. En die burgemeester van Kaapstad, meneer Pieter Marais, moet verpligte vakansie neem omdat hy Adderley Straat de Waalse Rijlaan se name nou wil verander het na Nelson Mandela en E.W. de Klerk Straat. Maar waar gaat hy vakansie hou? Strandfontein, Pieter Marais. Ja, maar dis nie waar dat hulle Khayelitsha se naam gaan verander na Maritzburg toe nie. Die groot nuus van die week is natuurlik Loerbroer, wat ons elke aand verveel. Die probleem is, daai ouens dink net aan die miljoen rand. Hulle hart is nie, hulle pomp is nie in die saak. Oh, maar die aanbieders kan daarom aangaan. Die hele ding word later hartroerend, pomproerend. Meneer Mokaba, wat berig geword het met sy een roer vir een boer se hulp, moet nou asseblief ingeroep word. Een roer vir een loerbroer in sy moer. Dit mag jy nie sê nie. Maar dit rym. Ja, mense mag nie geweld in hulle eie hande neem nie. Wyse ou gryse, waar sit 'n man se dalk? Se wat? Se dalk? Ja, Kusatu sê daai ou wat alles wil privatiseer. Hy wil tot die toilette in al die staatsgeboue privatiseer. Hy wil al die private privatiseer. Kusatu sê vir hom, jy moet ophou met jou privatiseer, jy kan dalk seer kry. Waar sit 'n man se dalk? Miskien juis in sy privaat. My pompie, my liefde, die son sak weg, die maan kom op daar aan die kant die blou berge. Die hart is 'n pomp. Dis te verstaan. Dis net pompverskeurend dat ons arme belastingbetalers moet opdok vir die pomplike korrupsie van en konferensies, terwyl ons baie huise en skole vir daai geld Die mense wat alles van geld verstaan, veral korttermynversekering, is Outsurance. Skakel hulle vir 'n kwotasie by 08 660 000. Outsurance waar jy altyd iets uitkry. Pomplike groete van Wysneus Nuus. Hoe bless me.